Goeiemôre en welkom aan elkeen van julle wat kies om vandag saam met ons hier by Panorama te kom aan bid. My tegnologie laat my speaker in die steek, as hulle my net gou 'n kans gee. Ietsie lyk nie lekker hierso nie. Anders gaan ons heeltemal te vroeg huis toe gaan. Ag julle nou om saam met ons te blaai na 1 Samuel 17 is 'n baie bekende story. Die kinders ken dit veral en ons sal lees vanaf vers 4 tot en met vers 7. 1 Samuel 17 vers 4 tot 7 ek lees vir ons. Toe kom daar 'n baasvegter uit die laars van die Filistyne met die naam van Goliat uit Gat. Sy hoogte was 6 el en 'n span. Daar was 'n koperhelm op sy hoof en hy het 'n panser van skibbe aangehad. Die gewig van die panser was 5000 sikkels koper. En skeenplate van koper was aan sy bene en 'n koperlans tussen sy skouers. Die steel van sy spies was soos 'n wewersbalk en die lem van sy spies was van 600 sikkels yster. En die skilddraer het voor hom uitgeloop. Ons vra die Here om hierdie woorde te seën. Nou, ek het so 'n klein demonstrasie wat ek wil gebruik en as julle terugdink van die van julle wat 'n bietjie ouer is, sal kan terugonthou dat hier in Suid-Afrika in die verlede, nie meer so erg vandag nie, het ons een van die sterkste weermagte gehad in die wêreld. Daar's baie geskryf oor Suid-Afrika se weermag en net op een of ander manier het hierdie klein land, Suid-Afrika, dit reg gekry om 'n sterk weermag by mekaar te sit met harde manne wat vir ons geveg het. En as ons so 'n bietjie kyk na hierdie weermag, dan kan ons die vraag vra, hoekom was hulle so sterk? As jy kyk na hoeveel mense ons eintlik gehad het, wat ons agtergrond was, hoekom het ons so sterk weermag gehad? En as ons kyk na hoe dit gebeur het, en party van julle was miskien so gelukkig, anders sal sê ongelukkig om daar te gedien het, ek sê definitief, ek was ongelukkig dat ek nie daar kon gedien het nie, maar hierdie jong seuns wat daar so in die weermag deelgeneem het, oorspronklik was dit verpligtend geweest dat hulle moet gegaan het, maar ek dink dit het nie lang gevat nie dat hulle daar wou wees, en dat hulle hierdie werk nie net gedoen het vir 'n salaris nie, maar dat hulle dit gedoen het om hulle land te verdedig. Die tweede rede is dat Suid-Afrika die regte strategie gehad, 'n regte oorlogsplan. As jy gaan terugkyk na van die vroeë boereoorloë waar ons altyd net so 'n klein bietjie mense was, het ons die regte strategie gehad om oorlog te voer. En dis 'n baie belangrike punt wat gemaak het dat Suid-Afrika se weermag so sterk was. Dan die derde punt, die soldate wat geveg het in ons oorloë, het hulle bevelvoerder geken. Hulle het nie net geweet wie hy is en wat sy naam is nie, maar hulle het hom geken as 'n mens. Reg in die begin ook was dit noodwendig een van hulle gunsteling persone gewees nie, maar as hulle daar op die slagveld gestaan het, het hulle geweet, hierdie persoon het hulle beste behaal op sy hart en dat dit 'n goed is vir hulle om te weet wie hy is, om te doen wat hy sê vir hulle om te doen, om te gaan waar hy gaan, want hulle weet as hulle hom ken, hulle weet wie hy is, gaan hulle 'n seëvier in hierdie oorlog. Dan die ander kant is dan ook waar, die vierde punt, die bevelvoerder het sy lede geken. Hy het geweet wie hulle is, hy het geweet waar hulle sterkpunte is en ook waar hulle swakpunte is. Hy het geweet wie hy kan stuur om sekere take te doen en wie hy moet eerder terughou as sekere scenario's by hulle opkom. En dan die laaste punt wat seker gemaak het dat Suid-Afrika se weermag baie sterk was, is hulle het hulle vyand geken. Hulle het geweet wie dit is teen wie hulle oorlog maak. Hulle het geweet wat se strategie gaan kom en hulle het geweet dan hoe om voor te berei vir hierdie oorlog. Dit bring ons dan uiteindelik by die titel van vandag se praatjie. God se gebreklike soldate. Nou voor ek wil begin, moet ons gou-gou eers weer uitwerk wat is 'n gebrek.
Nou, die definitie is, van een gebrek is, dis die tekort of die niet-teenwoordigheid van een kenmerk wat kan bijdragen tot de functie. Dit is een tekortkoming, een nood of een fout in een ontwerp. En om succesvol te wees op die slagveld, help het nie net om wapens in mensen handen te zetten en hulle slagveld toe te stuur nie. Dit is baie belangrijk om het voorzichtig te coördineren en die rechte persoon voor die rechte taak te ontvangen. En om dit te verduidelik, gaan ons vannacht op ons voeten moet dink vandaag. Ons gaan ons gaan in oorlog wees. Heere Jaco is nou, soos ons praat, is hy by West Rand Kerk. En Heere Jaco het ongelukkig die pad bijster geraak. Hy is bezig om hulle op te sweep. Hulle soek hier die groot kerkgebouw van ons. Hulle wil hier so in ons kerk. Hulle gaan oorlog teen ons kom maak. Ons moet gereed wees vir hulle. So ons moet regte mense kry om vir ons hierdie oorlog dat ons voorbereid is. So ons gaan vir Tannie Wilma. Tannie Wilma gaan vir ons hier so by die robot moet staan. Tannie gaan ons oë wees. Tannie moet kyk as Tannie hulle kan sien. Sodra Tannie hulle sien, dan gaan Tannie vir nie op mense pik nie. Op Tannie. Tannie het 'n walker. Tannie gaan met daai walker vir ons moet hardloop. Tannie gaan ons bene wees. Hardloop terug kerk toe. Kom sê vir ons wat Tannie Wilma gesien het. En dan, ja, ek weet nie, ek sien nou nie die regte persoon hier, so nie, maar ek sal maar myself dan al moet insit, alhoewel ek eintlik die bevelvoerder wou gewees het. Maar ek gaan hier so op die kop staan, en ek gaan luister of ek hulle kan hoor aankom, en dan gaan ek die boodskap aan so oorgee. My vraag is, gaan ons suksesvol wees? Tannie Wilma, gaan Tannie hulle ver sien aankom? Gaan Tannie ver sien aankom? Nee, ek sien die oom maak so. Gaan Tannie vinnig kan hardloop met haar walker en vir ons kom sê, dat hulle is op pad. Sy maak ook so, sy weet wat die waarheid is. En vir die van julle wat nie weet nie, ek praat nie hard omdat ek sterk stem het, ek praat hard want ek kan nie myself hoor nie, want ek is doof. Dit help nie ons sit per verkeerde mense in die posities in waar hulle nie die regte werk kan doen nie. Vir ons om in ons dagelikse oorlog te seëvier, met die duivel, is daar ook dan hier sekere punte waarna ons moet kyk, wat ons in ons eie lewens gaan moet opskerp en seker maak dat ons is gereed vir hierdie oorlog. Eerste ding waarna ons moet kyk is ons handelinge, die dinge wat ons doen. Nou soos ek groot geword het, was ek nie altyd die grootste of die sterkste in die buurt of by die skool nie. En soos julle weet, gaan daar altyd hierdie gestampery en stotery en geslanery wees tussen seuns. Ons moet maar altyd wys wie is die breker op die blok en ons wil altyd maar probeer om daar die rang te klim om bo uit te kom. En net soos met die lewe is daar ook partykeer wat jy weet, hierdie geveg wat voor jou staan, jy gaan verloor. Partykeer nog voordat hierdie fight begin het ek geweet ook dat hierdie geveg is ene wat ek definitief nie gaan wen nie. En dat ek miskien die optie moet oorweeg om te hardloop. So die een ding wat gebeur het altyd voor 'n geveg, ek het geweet, een van twee dinge is waar. Ek kan my vuiste lig en ek kan begin beklei. Of ek kan my voete lig en ek kan begin hardloop. En soos ons weet, hier so in die kerk, ons noem onsself Christene, en vir ons is daar 'n groot taak op ons skouers gelaai, hierdie werk om die evangelie uit te dra, die goeie nuus uit te dra na die wêreld daar buite. En ons almal weet, en ons sê dit baie keer, maar as ons kyk na, as daar pogings kom, dan sien ons dat, alhoewel ons die waarheid weet, dit nie regtig gebeur nie, dit is nie net die werk van die predikante, die ouderlinge, die diakens, die ambtsdraers, dit is nie net hulle werk nie, maar elkeen van ons wat hier in die banke sit, elkeen van ons wat sê, ek is 'n Christen, ek is 'n volgeling van Jesus, dit is eintlik ons almal se werk. Die probleem is dat ons almal, dit maak saak hoe oud, hoe jong, hoe groot, hoe sterk ons is nie, ons almal lei aan 'n gebrek. Ons het nie noodwendig altyd die regte gereedskap, kennis en die wilskrag om hierdie werk te doen nie. As ons na onsself kyk, dan kan ons onsself ook die vraag afvra, hoe ons veronderstel as blote mense, normale mense, hoe moet ons die wêreld bereik? As ons kyk na hoe die wêreld lyk, hoe mense daar buite is, hoe hulle na ons kyk, hoe hulle ons teen staan, hoe daar gespot word met ons, want as ek met iemand wil praat oor die evangelie, dan word ek dadelik gestempel as 'n Jesus freak,
Ons wordt vinnig gesê dat daar's 'n tyd en 'n plek vir alles. Ons is nou hier so om die rugby game te kyk. Moet nou nie met jou Jesus stories na ons toe kom nie. Jy is besig om ons 'n demper op ons moed te sit. Ons is hier in die kroeg, ons wil met ons vriende kuier. Moet ons nou nie vertel van hierdie reddingsplan van jou nie. So, hoe kan ons as mense die wêreld bereik as daar soveel weerstand teen ons is? As ons kyk na die story wat ons lees in Daniël 10, dan sien ons dat die engel Gabriël, en ons sien ook dat die engel Gabriël is een van die grootste, sterkste engele wat in die mag van Jesus staan, vir 21 dae sukkel hy om met die prins van Persië om deur te dring na hom toe. As ons kyk na wat mevrou White vir ons skryf, en, of wat ons in die Bybelkommentaries kry, dan sien ons dat hoekom Gabriël nie kon deurbreek na hierdie prins nie, want hy was direk onder die beheer van Satan homself. En vir 21 dae sukkel en soeg hy, en hy kan nie reg kom nie. Dit vat aan Michael, wat ons weet wat Jesus is. Het vat Jesus om in te kom, in te tree, en dan homself openbaar hierso aan die prins, en dis eers dan, wanneer Gabriël dit dan reg kry, om die boodskap deur te bring. So dan vraag ek vir myself, as die magtige engel Gabriël gesukkel het vir 21 dae, hoe lang gaan ons as mense sukkel om hierdie werk te doen? Vir hierdie antwoord moet ons teruggaan na Dawid toe. Ons gaan kyk na Dawid se lewe, en nie koning Dawid nie, nie die magtige Dawid nie, maar hierdie klein seun, skaapwagter Dawid. In vers 33 van 1 Samuel 17 lees ons die volgende, en dis Saul se woorde aan Dawid. En Saul kyk na Dawid. Dawid sê, ek is gereed, ek wil hierdie Filistyn aanvat. En Saul kyk na hom en hy sê, jy kan nie hierdie Filistyn gaan om teen hom te veg nie, want jy is 'n seun en hy is 'n krygsman van sy jeug af. So koning Saul, die gesalfde van God, kyk na hierdie klein seentjie. Hy sien, dis net 'n laaitjie. Hierdie ouetjie gaan nie hierdie fight kan fight nie. Hy is nie reg gebou nie, hy het nie die regte lyf om hom aan te vat nie. En hy kyk ook na die Filistyn. Hy sien, hier staan Goliath, so groot soos hy Incredible Hulk. Hy weet dat Dawid nie die vermoë het om hom aan te vat nie. Hy is eenvoudig net nie sterk genoeg nie. Maar dan as ons aangaan na vers 45 toe, en ons kyk dan wat is Dawid se woorde aan Goliath. Dawid stap na Goliath toe en hy sê vir hom, jy kom na my met 'n swaard, 'n spies en met 'n lans, maar ek kom na jou toe in die naam van die Here van die leerskare, die God van die slagordes van Israel, wat jy uitgedaag het. Weet, ons kan sien dat Dawid dink heeltemal anderste as wat Saul dink. Dawid is bewus, hy is nie dom nie, hy is bewus dat hy te gebrek. Hy is bewus dat hy fisies nie in staat om Goliath toon tot toon met hom te staan nie. Dawid weet dat slegs met die krag van die Jehovah, die God van die Hebreërs, kan hy hierdie reus aanpak. Nêrens kan ons ook sien in hierdie storie dat daar 'n boodskapper aan Dawid verskyn vroeër en vir hom sê dat, weet jy wat, gaan veg hierdie geveg vir God. Jy sal wen, ons sal by jou wees. Nêrens kry Dawid hierdie woorde dat dit sy motivering is om die werk te gaan doen nie. Al wat Dawid doen is, hy staan en hy sien en hoor die godslastering. En Dawid besluit in homself dat hy kan nie net hier staan laat dit gebeur nie, en dat hy die woord van God moet gaan verdedig. Maar as ons mooi kyk na die storie van Dawid, dan sal ons sien dat Dawid is nou al lank voor die tyd, is hy voorberei juis vir hierdie spesifieke dag. Toe Dawid nog besig was om sy pa se skape op te pas, kom daar 'n dag 'n leeu, gereed om van hierdie skape te verslind en te verorber. Dawid as die skaapwagter weet dat dit sy verpligting om hierdie skape te beskerm. Hy vat hierdie leeu aan en maak die leeu dood. Hier is dan ook nie net 'n gebeurtenis wat toevallig gebeur in die lewe van Dawid nie, maar dit is voorbereiding van dit wat gaan kom. Ruk later kom daar 'n beer, ook gereed om hierdie skape te verslind. Dawid staan weer 'n keer op, verdedig sy skape en maak hierdie beer dan ook dood. Hierdie is alles voorbereiding vir waar Dawid vandag staan,
voor hierdie groot rees, die groot geveg wat voor hom staan, en David weet dat hy is voorbereid, want hy het die God van die leerskare wat achter hom staan. Maar is ook nie hier waar David sy story stop nie. Hierdie dag is ook dan weer voorbereiding vir wat gaan kom. David, die een waarvoor hulle gaan sing, hy oorwin nie duisende nie, maar tienduisende. Dan kyk ons na die manier wat David aan hierdie reis aanvat. Nou as kind het ons, elke vakantie was ons op my ouma se plaas gewees in Bethlehem, en dis daar so waar ons soortgelyke gevegte gehad het. Daar was baie van die plaaswerkerse kinders wat op die plaas gebly het, en ek en my broer sal dan ontspanne gekies het, in twee kante van die landerye gaan staan het, en dis dan daar so waar ons oorlog gehad het. Ketties, kleilat, slingervel, en sommer net kleid gooi was ons wapens gewees. En so gereeld, wanneer ons hierdie gevegte gehad het, het het opgeëindig met blou kolle, skrape, en partykeer selfs even een bietjie bloed, maar nooit so ernstig soos in die geval met David se slingervelskoot. Een slingervel is een baie goeie wapen, maar dit is nie sterk genoeg en nie rarig akkuraat genoeg om mense mee dood te maak nie. Nie, en vooral nie net as daar een persoon voor jou staan nie. Dit is een goeie wapen om in die bonnel in te veg, maar nie een specifieke target uit te kies nie. Dan kom God, hy plaas 5 klippies in die rivierbed, gereed vir David om op te tel. David kom, hy kies dit uit tussen al die grove klippies, en hy kies 5 van die perfekte klippies, wat God vir hom geloos het. Regte vorm, regte grootte. David swaai een van die klippies, en die klippie word aangevoer en op koers gehou deur die wil van God. Dit word genoeg spoed en trefkrag gegee, geboost deur die krag van God. Dit kry turbokrag agter hom aan, en dan tref hy die reus op die enigste kolletjie van sy lyf wat nie gepanser is nie. Dit slat hom tussen die oë op sy voorkop. Een van die hardste dele van die lyf van 'n mens. Maar dan die Bybel sê dat die klein klippie dring sy kop binne. Dit breek die been oop en dring sy kop binne. Nou, sonder om te grafiek te wees, wil ek heel met so 'n bietjie daaroor dink. Dit tref hierdie deel. Dit breek die been. Dit penetreer die reus se kop. En dan wil ek hê ons moet so 'n bietjie dink, hoe vinnig, hoe akkuraat moes daardie klippie gewees het. En dan sê die kinders het vir ons die beste in hulle liedjie, toe val die reus op sy neus. Maar dan kan ek ons dan verder, dan sien ons, maar hierdie reus is nog nie dood nie. David het nog nie die geveg gewen nie, David het nog werk wat moet gedoen word. God kom weer eens na die voorskyn en hy verskaf David dan vir die gereedskap om die werk klaar te maak. Goliat, sy eie swaard. Dis dan hierdie swaard, die reuse swaard wat David optel en die reuse kop afkap. Die werk is gedoen. So dit het nie 'n gesoute soldaat met groot spiere, met baie wapens en groot panser gevat om hierdie reus te oorwin nie. Dit vat net 'n jong seun vol vertroue op sy God. Die volgende aspek waarna ons moet kyk is ons gedagtes. Die dinge waaroor ons dink. Want ek kan vir julle 'n goeie lewe uit my dade uitwys, julle kan dit sien. Maar wat binne in my kop aangaan, dit waaroor ek dink, dit is tussen my en God. So dit is nie net fisiese krag wat ons nodig het om hierdie goeie stryd te stry nie, maar ons gedagtes moet ook van so 'n aard wees dat dit op die regte plek is. En die regte dinge, die regte gedagtes sal dan die regte dade voortbring. Nou in my vorige lewe, waar baie van julle my gelukkig daarom nie geken het nie, het ek myself as 'n jagter beskou. Nie 'n jagter wat gejag het met 'n geweer of met 'n pylenboog of met 'n crossbow nie, maar ek het gejag met my oë. Ek het ook nie diere of voëls of teikens gejag nie. My teikens was mooi vrouens gewees. Dit het baie skaars gebeur, dat daar 'n kort miniskirt enigsins naby my verby loop, dat ek dit nie gesien het nie.
My oë en my gedagtes was ingesteld op dit. Min het ek geweet dat my gedagtes so verwronge was en ek nie eens geweet dat daar fout was in my eie lewe nie. My oë was glad nie op die ewige prys nie, maar op die kort plesierlikhede van die lewe. Net soos baie ander mans het ek ook geval voor hierdie mooie skepsels wat God my laat sien het. En dit het gemaak dat ek die pad byste raak. Soos ons werk hier op aarde om vir God te werk, terwyl ons God se werk doen, terwyl ons met die mense van hierdie wêreld werk, kan ons sien dat dit wat hulle het in hulle lewens soveel lekkerder is. Die plesiere wat hulle in hulle lewe het, soveel lekker is en dat hierdie gedagtes by my kan begin kweek dat dit moet lekker wees om soos hulle te wees. Terwyl ons hart in die wêreld besig is met die werk, kan ons dan ook in hierdie lokval val waar ons gedagtes begin hardloop en waar dit verkeerde dade gaan begin kweek. Alles wat hierdie mense om ons doen, oralste waar ek gestuur word om te werk, is dit so lekker om te sien wat hulle doen. En dan kry ons dit reg dat ons dan ook in die bos ingelei word. In 1 Konings kry Salomo, kry hy die kans om 'n gawe te kies. God sê vir hom, enige iets wat jy wil hê, dit sal ek aan jou gee. En soos ons weet, het Salomo wysheid gekies. Hy kies bo alles wysheid, maar nie net wysheid nie, wysheid wat hy direk van God af kry. Hierdeur word Salomo die wysste man wat van alle tye, die wysste wat nog ooit was en wat ooit sal wees. En selfs met hierdie wysheid kry koning Salomo dit nog steeds reg om te val vir hierdie pragtige vroulike soort gevaarte. Salomo breek die bloudruk van Genesis 1. Of van Genesis. Genesis sê vir ons, vir een man, een vrou. En Salomo vat hierdie bloudruk en skeer dit op en hy kies om vir hom 1000 vroue aan te skaf. Maar nie net breek Salomo die wet van Genesis nie, maar ook die wette van Deuteronomium. Hy trou met vroue van ander nasies. Vroue wat anders te glo en anders aanbid. Gou-gou kry hierdie vrouens het reg dat Salomo vir hulle tempels oprig en hulle kry dit reg dat Salomo saam met hulle hulle vreemde gode aanbid. Maar selfs deur al hierdie afskuwelike dade wat Salomo doen, is daar daarom nog altyd die bietjie hoop, die goeie nuus vir hom. Nooit draai hy gelukkig sy rug totaal en al op sy God nie. Maar God het ook vir sy pa beloof dat vir hierdie seun van jou, hierdie Salomo, het ek groot liefde en sal ek groot liefde bewys. Net soos ons partykeer ook ons rug draai op God, moet ons altyd onthou dat ons is nooit te ver van God nie. Ons is nooit so ver dat sy liefde ons terug kan kry nie. Ons moet nooit onsself as te ver sien nie. God ken ons gedagtes, hy ken ook ons harte. As ons gedagtes nie op die regte plek is nie, dan sal ons harte ongelukkig ook nie op die regte plek wees nie. Ons fokus moet op God se beloftes wees en die plesier van die ewige lewe moet ons aandryf om ons sondige plesiertjies, die lekker dinge van die oog hier op aarde te vermy en seker te maak dat daar nie hierdie skeiding gaan kom tussen ons en ons God nie. En dan die laaste punt waarna ons moet kyk is kennis van die goed en van die kwaad. En ons praat nie hier van die boom van Eden nie, maar eerder ons sal moet verstaan wie is ons vyand. Ons moet reg wees om te weet wie ons vyand is en hoe hy werk. As ons kyk na die kampe van ons rugbyspanne, dis een van die grootste sporte in ons land, dan kan ons sien dat hierdie mense spandeer nie net tyd op die veld om te oefen en in die gyms nie, maar dat hulle spandeer ook 'n groot gedeelte van hulle tye om opnames te kyk van hulle opponente se wedstryde. Daar word kosbare tyd spandeer om te kyk na hulle opponente se spelpatroon, die manier waarop hulle speel, hulle sterk punte sowel as hulle slegte punte. En dan word daar probeer sien om te sien wat gaan hulle opponente doen nog voordat hulle dit gedoen het. Dit is hoe ons stryd teen Satan ook moet wees. As ons kyk na wat die Bybel ons vertel, dan sê die Bybel vir ons, ons vyand loop rond soos 'n brullende leeu,
gereed om te verslind. Daarom moet ons gereed wees om hierdie aanvallen te sien gebeur, te sien kom nog voordat het gebeur het. Ons moet dan voorbereid wees om aan hierdie aanvallen ook af te kan slaan. Persoonlijk vir my weet ek wanneer my aanvallen kom, dit gebeur gewoonlik by plekke soos Gululis intersectie of enige plek waar daar taxis op die pad is, en ek weet dat as hierdie gebeurtenisse kom, dat gaan makkelijk val. Dit is dan beter vir my om plekke soos daardie te vermy, om of met die regte gesindheid in daardie plekke in te gaan, om te weet dat ek sal moet sterk staan. So ken ons elkeen ons swakpunte. Ons weet wanneer die vijand gaan aanval. Ons sal moet gereed staan om sy aanvalle te kan weerstaan. As ons weer na ons rugbyspanne kyk, kan ons sien dat dit is van kardinale belang om 'n goeie leier te hê. 'N Goeie leier wat sy span na sukses toe sal lei. Nou, ek ken so 'n goeie leier. 'N Leier wat die hele sondige wêreld vernietig het in 'n vloed. 'N Leier wat die Rooi See oopgemaak het vir sy mense om op droë grond deur te beweeg. 'N Leier wat sy werktuig Moses gehelp het om sy Israelitiese magte krag te gee. Terwyl Moses se hande in die lig was, het die Israeliete grond gewen. Hulle het die vyand oorwin, maar as Moses se hande gesak het, het die vyand weer daai grond teruggewen. Soveel so dat, en ek wil hê julle moet dink, hoe goed het dit gelyk om op te kyk na daardie berg toe. As Moses se hande opgaan, dan wen hulle grond. Dat hulle sien, hy kan nie sy hande sak nie, dat hulle laterand 'n klip vir hom neersit, waar hy op die klip kan sit. Hulle hou sy hande op, en hulle weermag oorwin die vyand. Hierdie leier help dan vir baie jare, en help nog steeds sy mense deur die moeilike tye van hulle lewens. Hierdie leier het ook gekom, mens geword, en sy eie lewe gegee, sodat sy mense lewe kan kry, dat hulle die dood kan oorwin, en die lewe in hom kan verdien. God vat ons as gebreklike soldate, en hy stel ons in staat om met ons gebrek te gaan en hierdie veg te fight. Hy leer ons hoe om ons gebrekke te vat en dit in sterkpunte te verander. Hierdie leier is die soort leier wat ek wil leer ken. En ons kan nie hierdie leier leer ken as ons die tyd saam met ons spandeer nie. Ons soldate in die weermag kon nie hulle bevelvoerder net geleer ken het by sy naam nie. Hulle moes tyd saam met ons spandeer het. Hulle moes geweet het wie is hierdie man wat hulle bevele gee. Laat ons vandag dan ook so kies om hierdie leier se klere te dra, dat ons gekenmerk kan word as een van wat in sy span is. Kom ons kies hierdie leier wat met al ons gebreke werk, wat ons soldate van formaat kan maak. Kom ons kies om ons gedagtes in lyn te kry met sy plan, sodat ons handelinge wat daaruit sal voorspruit, dan handelinge sal wees, wat die geveg op die regte manier met die regte gereedskap kan veg. Laastens laat ons al ewig werk om ons kennis te verskerp, nie net van die goed nie, maar ook van die kwaad, dat ons sal gereed wees vir die aanvalle van ons vyand. En laat ons bevelvoeder goed genoeg ken, om te weet dat ons hierdie stryd kan oorwin. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Liewe Heer, as ons sien wat se sterk soldate jy kan vat, uit klein seuns soos Dawid, Here, dat ons het nie die groot spiere of die wapens nodig nie, maar dat jy ons sal toerig met dit wat ons nodig het vir die geveg. Here, ons wil voor u kom vandag en vra dat jy ons gedagtes sal werk mee, Here, dat ons kan sien die krag is in u en dat ons onsself net moet beskikbaar stel as gereedskap in die hand. Here, help ons om die aanvalle van die bose te aanval, te kan weerstaan. Here, dat ons kan sien wanneer hy ons gaan aanval, dat ons gereed kan wees vir daardie aanvalle. Maar Here, ons kry dit reg om nog steeds te val en dan soveel kere kies ons hierdie sonde. Ons wil vra dat hierdie sonde van ons sal wegvat. Vergeef ons genadiglik daarvoor. Here, help ons dat ons kan leer uit hierdie les uit, dat ons nie weer sal val vir dit nie. Ons vra hierdie ding, Here, niemand ons dit verdien nie, maar alleen uit die groot en heilige naam. Amen.